Welcome back to A Happier You. My name is Minka Jacobs. This is our show, your show, where you get to know yourself a little bit better, to understand the people around you, to ultimately achieve that goal of consistent happiness. And today we're talking about something that I think is extremely important, and that is communication. Ons het nou al almal gehoor hoe belangrik kommunikasie in 'n verhouding is. Maar my vraag is, hoe lyk daai kommunikasie? Hoe moet ons regtig kommunikeer om op 'n effektiewe manier mekaar te kan verstaan en regtig boodskappe ordentlik te kan oordra? Want sê gou vir my, klink hierdie dalk vir jou bekend? Deur die loop van jou week het daar iets met jou gebeur wat jou seer gemaak het. Someone offended you, someone hurt you by their actions or the way they gossiped about you. It could have been a colleague, another friend, or whoever. And now you're left with some hurt. And now you've got this need to communicate your feelings. Who do you run to for comfort? You know, because when something happens and we have a lot of feelings building up inside of us, we want to let that out. We have a need for someone to either acknowledge our feelings or to help us and provide us with a safe space to get all of those feelings out, because that's important. So what do? You just go home and you corner your husband. First thing you do when you get there is you sit him down and you want to lay all your emotions out because you're looking for some comfort. Just someone to share in what you are feeling. Luister liefie, hierdie is wat gebeur het, hierdie is hoe ek voel, die persoon het my seer gemaak, dis wat sy gedoen het, sy het gegossip van my, sy dit, hy dat, en dis net hierdie warboel van emosies, en dan is jou man net so, huh? And his face just tells you, I have no idea what's going on, because you just laid all of your emotions on him, and his response after a minute or two is, okay, but why? Why did that person do that? What did you do to provoke that person? And immediately you're offended. You're like, whoa, now I'm the villain in this conversation. How did we go from me laying all my emotions to you, needing some comfort from my husband, and you ask me, what did I do? En net daar wip jy jou gat. En jy besluit, weet jy, ek gaan nooit weer my emosies met jou deel nie, want jy sien dit nie raak nie, en jy bied nie vir my die comfort wat ek nodig het nie. En so, gradually begin julle al hoe minder in mekaar se emosies deel, want jy het dalk gekies om nie met hom te praat oor sekere goed nie, want jy voel hy gee nie vir jou in 'n gesprek wat jy nodig het nie. We've all been there. We arrive at these extreme conclusions because we feel offended by a response. But what if I tell you that there's a way you can get what you need during those interactions just by taking the time to try and understand the differences between, firstly, your personalities and then the way you choose to communicate. So you now got offended during that conversation with your husband because he didn't offer what you needed. Let's define the word offense just first up. Offense is a very relevant word in 2024. I think we can all agree. Almal raak baie vinnig offended. But there is no space for offense in your romantic relationship because offense leads to resentment. And resentment, especially in your romantic relationship, is damaging. So if we define the word offense is defined as annoyance you feel or resentment you experience that is brought onto you by a perceived insult or disregard to oneself, to your own feelings. You feel like your emotions was just completely disregarded in that conversation, and now you feel resentment towards that person. Or you feel insulted, and now you're offended. Maar net gou belangrik, for the purpose of today's conversation, it's important to note the word perceived here. You perceive what he said as offensive, even if he didn't mean it in an offensive way. And this is also where we can put that quote that offense is taken and not given. Jy perceive iets as offensive, selfs al het daai persoon dit nie offensive bedoel nie. And I've noticed that one of the major contributors to my level of offense is the way my husband chooses to communicate, or the way my friend chooses to communicate, the words they choose to use. But those decisions are all determined by their personality and their communication style. Of course, the history of the person and the history of the relationship will play a big role here as well. But just to make it easy for today's purposes, a person's personality will determine how they communicate, because that determines how they think and the words they choose to use. I just want to put a note in here that we are talking today in a healthy relationship.
I don't know how you talk to your enemies. Like, that's a whole different conversation. Or how your enemies talk to you. That is different. I'm talking about a relationship you're in with good intentions. En jy mag dalk glo dat jy jou man goed ken. Ja, ek ken my man. Ek ken my pa. Ek ken my kollegas. Ek ken my vriende. My ma sy so, my broer hy so. Maar het jy al ooit 'n oomblik geneem om te sit en dink hoe daai persoonlikheidstipe hulle kommunikasiestyl beïnvloed? Probably nie, want jy neem aan aan, hierdie persoon this is a kind person. They will always be kind. But the fact that your personality also includes kindness doesn't tell me much about how you communicate with people. Miskien weet jy, ja, my man is 'n ekstrovert, maar hoe beïnvloed die feit dat hy 'n ekstrovert is, die manier wat hy met jou kommunikeer? Daar is 'n baie belangrike vraag, want 'n introvert teenoor 'n ekstrovert kommunikeer op heeltemal verskillende maniere. Want 'n ekstrovert byvoorbeeld, jy's nou by 'n kuier, groot introvert jy, en daar's dalk ekstroverte in die kamer. Hierdie persoon praat met jou dadelik oor jou ma, jou pa, jou fertility, wat se kinders jy wil hê, waar bly jy, waar kom jy vandaan. Jy as 'n introvert dink dalk, wow, bra, too much, too soon. Maar onthou, in so 'n tipe ekstrovert se kop byvoorbeeld, is dit heel normaal om jou hart op jou sleeve te dra. Ons praat oor alles. Nee, hierso chat ons lekker, ons wil ons nou mekaar leer ken. Jy dink dalk, nee my chom, ek ken jou glad nie. Ek wil asseblief nie oor my ma en my ouers en my loopbaan met jou gesels nie. Maar dis net deel van wie hulle is. Dis maar hoe ons as mense verskil. En introverte het sekere karaktereienskappe en ekstroverte het sekere karaktereienskappe wat groot rolle speel in hoe hulle met jou gaan praat. En wat hulle gaan kies om te kommunikeer en hoe, wanneer, wat, waar, al daai tipe dinge. So ons het nou gepraat oor die ander mense in jou lewe, maar wat van jouself? Ja, dis een vraag wat mense al oor en oor vir my gevra het. Hoekom is dit vir ons so moeilik om vrae oor onsself te beantwoord? Like, ek weet glad nie hoekom ek sukkel om vrae oor myself te beantwoord nie. So, hoe goed ken jy jouself? Weet jy wat jou persoonlikheidstipe? Jy weet dalk waarvan jy hou en waarvan jy nie hou nie. Maar weet jy hoe werk jou besluitnemingsproses? En een van my gunsteling persoonlikheidstipes toetse is daai 16 personality types, because it's one of the most accurate ones that I've come across. You've probably heard of it before, the 16 personality type test. You can do it online for free. Please go and do it. It will change your life. As a matter of fact, you have to do it. After this episode, go and do it. Okay, because happiness, name of the show, does take some work. And just because I believe knowledge is power, I'm going to tell you where the 16 personality type test comes from. It was used in World War II, jare gelede. It was used by officials in the war to match people to missions, to make sure that they placed people in places and environments where they could flourish or best contribute to the strategy and the outcome that we want. I just want to share a little bit of my results from the test with you, and then I'm pretty sure you'll be able to identify some parts of yourself in this as well, and we'll look at how that could practically influence our relationships. Ek is 'n INFP. Ek's 'n mediator. Baie interessant, want ek is 'n INFP, my man is die teenoorgestelde. So, hoe gaan ons mekaar komplimenteer in hierdie romantiese relationship? But we're making it work. Ek gaan vir jou binnekort vertel hoe jy dit gaan maak werk. Ek is introvert eerder as extrovert. I am intuitive eerder as observant. I'm a feeler and not a thinker. I rely on prospecting versus judging. Dit gaan vir my meer belangrik oor die introvert, extrovert, thinking, feeling. Prospecting en judging is net so belangrik, maar jy kan self gaan oplees daaroor. Ek dink net thinkers en feelers is waar mans en vrouens drasties verskil. Vrouens is oor die algemeen feelers en mans is thinkers. En daar kan mens mekaar baie seer maak as mens nie daai verskil verstaan nie. In die toets wat ek voorstel jy gaan doen, kan jy in jou resultate gee hulle vir jou strengths en jou weaknesses in elke area van jou lewe ook. Soos byvoorbeeld in die relationships afdeling, sê hulle vir my sterkpunte is empathy, ek is inspiring, ek is loyal en ek is emotionally very deep. En dit is my powerful, want dit is die rede hoekom ek nie so baie vriende het nie.
Want as ek nie 'n diep emosionele konneksie met 'n persoon het nie, voel ek daar's nie 'n punt aan die vriendskap nie. En dis my persoonlikheid, daar's baie mense wat baie van my verskil. Hulle het honderde vriende, en klassifiseer al daai mense as hulle vriende, net omdat 'n diep emosionele konneksie vir daai tipe persoon nie 'n prioriteit is nie. Alhoewel my persoonlikheidstipe emosionele konneksies, diep konneksies prioritiseer. Dit beteken nie almal doen dit nie, so ek kan nie vir iemand anders sê hulle is verkeerd nie. Ek moet verstaan dat dit deel is van hulle persoonlikheidstipe. Hier's nog 'n cool ene wat ek dink spot on is. My persoonlikheidstipe, we've got a big need for space, and your need for alone time might be misinterpreted as disinterest. Baie powerful daar. So, die feit dat ek 'n behoefte het vir spasie, vir alone time, kan baie vinnig deur 'n vriendin gesien word as, maar Minke stel nie belang nie. Disinterest. Dan sê ek soos, maar dis gaat nie die geval nie. Soos ek het net bietjie distance gemaak, sodat ek kon bepaal of ek en hierdie vriendin 'n diep emosionele konneksie het. Maar haar persoonlikheidstipe is dalk aan die ander kant van die spektrum, en sy chase nie noodwendig hierdie diep emosionele konneksie aanvanklik nie, sy wil dit dalk later hê, maar dis nie aan die begin vir haar belangrik nie. En dan dink sy, maar Minke het my nie terug ge-WhatsAppie, so sy stel seker nie belang nie. En dan het ons 'n probleem, dan sê ek soos, oh my soul, dis glad nie hoe dit was nie. Anyway, so moet ons maar mekaar se persoonlikheidstipes leer ken. Verstaan jy hoekom is dit so belangrik om die mense in jou lewe te ken? En hoe meer tyd jy met hierdie tipe inligting spandeer, soos hierdie podcast byvoorbeeld, en hoe meer jy daaroor lees, hoe vinniger gaan jy hierdie goeters in ander mense begin raak sien. Hoe vinnig gaan jy sien, maar my skoonsussie is hierdie persoonlikheidstipe. My swaar is hierdie persoonlikheidstipe. My pa is eintlik hierdie persoonlikheidstipe. En dan gaan jy hulle interaksies met jou ook daarvolgens kan interpreteer en minder offense vat in die goed wat hulle sê. So gaan doen gou daai toets and then you'll thank me later. Okay, maar ook belangrik dat jy vir jou onmiddellike sirkel, soos byvoorbeeld jou naaste vriende of jou man, kry om daai toets te doen, sodat jy net kan clarity hê oor wat aan die gang is. Veral met jou man, want vroue oor die algemeen, in general, I'm going to generalize now. Obviously, there are some people that won't fit into what I'm saying now, but generally women are emotional. And I know you probably don't like hearing it. I apologize if there's someone in your life, especially a partner, that's been telling you you're over-emotional, you're too emotional, you're this and this and this, but that is the truth. You can manage it, yes, to benefit both of you, but the fact is that women are feelers. Ons voel. Ons voel ons denke, ons voel jou aksies. Wat jy doen en sê, beïnvloed ons dadelik emosioneel. And then men in general are practical. They think factual and functionally. So kan jy sien hoe daai soos opposites van mekaar is. Men are also problem solvers by nature. En ek dink dis beautiful hoe mans geskape is om problem solvers te wees, want as the head of the house, they take responsibility of what's going on. And they want to solve the issues, resolve it as quick and easily and practically and factually and effectively as possible. En dis waar jy as vrou hom kan komplimenteer, want daar waar hy dalk sukkel om met emosies te werk, kan jy vir hom help, want jy het ervaring in emosies handle. But if you and your partner don't find a way to acknowledge these differences, it's going to cause a lot of damage. Net gou 'n voorbeeld om te staaf my stelling wat sê vrouens is emosioneel en mans is praktiese denkers, is nou die dag moes ons 'n braai gaan bywoon het, nou die dag soos in 'n paar maande terug. Ek het hierdie storie ook op my Instagram gedeel, as jy dalk daar draai wil gaan maak. Ek het na my man toe gekom, ons was op pad na 'n braai toe, so uur voor die tyd, toe sê ek vir hom, oh my soul, ek is nie lus vir hierdie braai nie. Toe sê hy so, wat? Sy hele gesig het gedrap, hy soos, okay nou, moenie gaan nie. Toe sê ek so, ons kan nie gaan nie, ons het klaar gesê ons gaan. Sê hy vir my, maar jy het nou net gesê jy wil nie gaan nie. Toe sê ek so, okay, hierdie interaction is pointless, ons gaan nou net stry, maar toe besef ek het 'n emosie gekommunikeer op daai oomblik. En die emosie wat ek probeer kommunikeer het, was 'n gevoel van overwhelm. Ek was obviously overwhelmed, either met die dag of met iets anders wat gebeur het, en toe is ek nou nie lus om na hierdie braai toe te gaan nie. En die woorde wat ek gekies het om vir hom te sê, was die verkeerde woorde. Want soos ek met die emosioneel oorlaaide stelling, soos ek wil nie nou gaan braai nie, soos ek met dit na hom toe gegaan het hy vir my dadelik 'n oplossing probeer verskaf, soos moenie gaan nie.
Okay, ek het nie nodig dat jy hierdie probleem nou vir my moet oplos nie, maar baie dankie. En dit wys net vir my, mans en vrouens verskil. Mans gaan altyd jou probleem vir jou probeer oplos op die mees eenvoudigste manier. Dan wil ek amper vir hom sê, okay, wat dink jy, ek het nie daaraan gedink nie. Maar wat ek nodig gehad het uit daai spesifieke interaksie, was vir hom om my gevoelens raak te sien. Maar hy kan mos nie my mind read nie. As ek nie vir hom sê, hoorie, ek voel moeg, of ek voel overwhelmed nie, hoe moet hy weet wat ek voel? Ek het gekies om die woorde te gebruik, ek wil nie nou gaan braai nie, met die hoop dat hy 'n emosie daarin kan magically raak lees. As ek dalk gekies het om die woorde te gebruik, "Jo my lief, hierdie was 'n lang dag, ek is baie moeg, ek weet nie of ek nou lus is vir die braai nie," dan sou hy dalk iets gesê het, okay, maar hoekom is jy overwhelmed? En dan kon ons dit aanspreek. Die punt wat ek probeer maak is, jy moet die regte dinge sê, om die regte woorde terug te kan ontvang. Vrouens, ek wil net sê, ons moet nou ophou probeer dink dat mans kan ons gedagtes lees. Hulle kan nie. Dit wat jy wil hê, moet jy duidelik kommunikeer. Jy moet daai presiese woorde gebruik van dit wat jy voel. Mans oor die algemeen sukkel so bietjie om tussen die lyne te lees. En dis nie 'n flaw in hulle character nie. Dis net omdat hulle brein anders werk. Want hoeveel keer in 'n gesprek met 'n vriend, met jou partner, met 'n kollega, het jy al die volgende gehoor? Iemand sê vir jou, maar jy hoor nie wat ek sê nie, of jy verstaan my verkeerd. Beter vraag, hoeveel keer het jy dit al vir jou man gesê? Jy hoor nie wat ek sê nie, verstaan jy wat ek bedoel? Sulke tipe stellings is 100% 'n aanduiding, jy het die verkeerde woorde gebruik in daai spesifieke opset. Veral met jou man, ek kan nie genoeg klem daarop plaas, dat jy 'n manier gaan moet kry om hom te leer ken nie. Want hoe beter julle mekaar ken, hoe minder spasie gaan daar wees vir interpretation. In your relationship with your husband, there is no space for statements like it's open for interpretation. Because they are going to interpret it wrongly. And either you're going to feel offended or unfulfilled or unsatisfied, and then whose problem is it? It's your problem, but whose fault is it? I'm going to go as far as say yours. Remember, we're talking about healthy relationships here. We're talking about relationships where we both got each other's best interest at heart. If you're in a toxic relationship, that's a whole different discussion. But if you're in a loving relationship, it's your fault. You left it open to interpretation. And especially if you've got a history of him interpreting what you're saying wrongly, then you need to do better. Choose better words, communicate more clearly, or choose different times to say certain things and discuss certain issues. Want jy sal sien hoe groot verskil maak die regte tyd ook aan die uitkoms van 'n gesprek. Nog 'n voorbeeld. Ek het 'n urine function gehad wat ek die Vrydag aand moes gaan bywoon het. Toe dink ek, okay, Woodstock is soos 40 kilos van my huis af. Dit is gevaarlik daar in die aande en ek gaan nie daar park nie. Toe dink ek, kom ek vra my man, great, hier gaat Minke, sy gaan haar man vra om haar Woodstock toe te vat. 6:00 die aand en weer 11:00 die aand kom optel. Okay. It's a big ask. It is a big ask. Maar my verwagting is dat my man dadelik gaan ja sê. Great, Leo, liefie, ek sal jou vat, definitief. My man is baie liefdevol, baie beskermend, maar daar's 'n manier om met hom te kommunikeer. En dis ook iets wat ek jou sal aanmoedig om te begin verstaan van jou partner. Okay. Hoor net gou hoe ek hierdie benader, want dit was nie die beste manier om dit te doen nie. Daai donderdag kom my man by die huis, na hy nou net 'n uur in verkeer gesit het. Okay, toe vra ek vir hom, kan jy my asseblief môre aand Woodstock toe vat? Note, my behoefte is dat my man dadelik moet ja sê. Maar hy het nie. Hy het toepstil geraak. Ja. Nou sit ek daar. Okay, maar hoor jy wat ek vra? Sal jy asseblief? So kom hierdie versoeke oor en hy raak uit stil. Later aan toe sê hy nou ja, maar na 'n lang gesprek van Minke wat net demand op demand uitsit, want ek het hierdie verwagting dat hy my nou moet vat. Hy's my man, hy moet dit mos doen. En toe het hy nou gesê ja, en ons gaan aan met ons aand. Maar toe besef ek moet jammer sê. En ek het toe jammer gesê, ek het jammer gesê oor wanneer ek gekies het om dit te doen en hoe ek gekies het om dit te doen. Toe sê hy vir my, hy verstaan, maar hier is hoekom hy byvoorbeeld stil geraak het aanvanklik, want dit is wat my gevang het. Ek het nie verstaan hoekom jy nou stil raak nie.
Toe verduidelik hy vir my, maar hy moes eers somme maak in sy kop. Hy moes bereken hoe ver is dit wat hy Woodstock toe moet ry. Hy moes die res van sy aand beplan, en hy moes bereken hoe lank het hom sou neem om dit te doen. By the way, dit het hom 2 ure gevat. En dit is die tipe goed waaraan ek nie gedink het voor ek die versoek aan hom gestel het nie. En toe besef ek maar, hierdie man is 'n thinker. Ek het dit al lank geweet, maar daai het dit net vir my so mooi bewys. Hoeveel keer het jy al offended geraak as jou man stilstype kry? Ek wil net jou aanmoedig om hom the benefit of the doubt te gee. Ek weet jy kom dalk na jou man toe met emosies, want jy het 'n behoefte vir iets wat jy wil hy moet vervul. Of dalk is jy kwaad vir hom. Dis ook 'n emosie wat jy wil kommunikeer op daai oomblik, want jy's nou kwaad, en nou sê jy net alles wat jy wil. Nou kry hy stilstype. Give him the benefit of the doubt that all he is doing is formulating a response in his mind. He's not trying to offend or hurt you. He's just looking for the proper response. He's formulating it. En dit kan tot en met 'n uur na 2 weke vat. As jy 'n groot fight gehad het en hy raak stil, oorweeg nie die feit dat hy tyd nodig het om te prosesseer. Want sy prioriteit, dalk in sy persoonlikheid tipe, is om feitelik na die situasie te kyk en prakties te dink aan 'n oplossing. En vir mense wat thinkers is, dit neem vir hulle tyd. Jy as 'n feeler, jy wil dalk net die hele tyd sê en alles wat jy dink, sê jy. Maar met my man byvoorbeeld, hy praat min, maar hy praat sin. So as hy praat, weet ek, hy het hieroor gedink en weer daaroor gedink, dit goedgekeur en dit toegesê. Dit neem tyd. So in 'n verhouding met goeie intentions, vertrou dat jou man nie uit is om jou seer te maak nie. En as daai fight of wat ook al interaksie verby is, vra vir jou partner, hoekom het jy vir so lank stil geraak? En as hy vir jou sê, dan kan jy dalk ook bietjie introspeksie doen en vir jouself vra, maar Menke, hoekom het jy nie maar bietjie ook gedink voor jy gepraat het nie? Dit is regtig 'n interessante veld, ek's mal daaroor. Ek love dit om mense te probeer verstaan. Gaan identify bietjie jou weaknesses en jou strengths, gaan doen die test, daar's ander toetse ook wat jy kan doen, jy hoef nie die 16 personality types te doen nie, daar's ander wat bietjie minder kompleks is, maar dit gaan absoluut jou verhouding verander. I can give you my word. Belangrik om hierdie huis toe te neem. Jy moet die regte dinge sê om die regte goed te ontvang. Jy moet die regte tyd kies om sekere goed te sê. Effektiewe kommunikasie verg van jou om net bietjie terug te staan en te vra, wat is die beste manier en tyd om dit wat ek voel oor te dra, sodat die ander persoon dit kan ontvang soos ek dit bedoel. Jy weet, daar's 'n saying wat sê as jy pregnant is, jy eet vir 2. Ek weet nie hoe waar dit is, by the way. Maar, sien hierdie as jy dink vir 2. Ja, dis hoekom hulle sê huwelike is werk, want ek dink nou vir 2. Dit gaan nou vir jou en vir jou man. Hy moet dink aan hoe jy dit wat hy sê gaan ontvang, en jy moet dink hoe hy dit wat jy sê gaan ontvang. Want so neem ons mekaar in ag. Want het jy al jou man jou hoor quote? Want nou die dag het my man gesê, toe quote hy my voor ons vriende, Minke het dit gesê. Toe sê ek so, ek het nooit dit gesê nie, maar toe besef ek, dis wat hy gehoor het, gebaseer op sy persoonlikheid. So believe it or not, what you hear might not always be what the other person said. En dit is hoe ons offense vat. Perceived insults. En ek hoop regtig nie jy's vandag op 'n plek waar jy iets wil sê soos, ag, ek gaan nie eers meer probeer nie. Want my vraag is dan, wat het jy probeer? Het jy net harder probeer om jou eie emosie te kommunikeer en harder gepraat en meer gepraat? Of het jy 'n oomblik geneem om te sit en dink, hoe ontvang hierdie man voor my? Hoe ontvang hierdie vriend voor my dit wat ek sê? Gebruik ek die regte woorde om my boodskap oor te dra? Sterkte, ek dink aan jou, ek weet kommunikasie is 'n moeilike gesprek, sien, maar ons moet praat, ons moet deur hierdie dinge werk, want op die einde van die dag is jy saam met daai persoon, jy het lief geraak vir hulle vir 'n rede, jy het vriende geraak met iemand vir 'n rede, so werk aan daai verhouding en leer die persoon ken, en dan leer jouself ook ken, en hê daai wilskrag om dit te maak werk. So ek hoop jou partner sal ook die moeite insit en jou vriende sal ook die moeite insit. I'll catch you in the next episode.